Vandag wil ek saam met jou stil staan by 'n taamlike lang gedeelte in 1 Korintiërs 2, daarvan vers 7 af tot by vers 16. Dit is 'n bietjie langer as die gedeeltes wat ek gewoonlik aanhaal. Maar hierdie gedeelte is so 'n pragtige boodskap, 'n volledige boodskap wat eintlik wat ek nie graag wil byvoeg of verder verduidelik nie. Ek vra jou om biddend saam met my na hierdie pragtige boodskap te luister. 1 Korintiërs 2 vanaf vers 7 tot vers 16. Wat ons verkondig, is die wysheid van God. Die verborgde waarheid wat bedek was en wat God van ewigheid af vir ons voortbestem het tot ons ewige heerlikheid. Nie een van die heersers van hierdie wêreld het hierdie wysheid geken nie. As hulle dit geken het, sou hulle nie die Here van die heerlikheid gekruisig het nie. Maar soos daar geskrywe staan, wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor het nie, en wat in die hart van 'n mens nie opgekom het nie, dit het God gereed gemaak vir die wat hom liefhet. Aan ons dan het God dit deur die Gees, hoofletter Heilige Gees, bekend gemaak. Want ook die Gees deursoek alle dinge, ook die diepste geheimenisse van God. Watter mens ken die verborgde dinge van 'n mens, behalwe die gees van die mens wat in hom is? So ook ken niemand die verborgde dinge van God nie, behalwe die Gees van God. Die Gees wat ons ontvang het, is nie die gees van die wêreld nie, maar die Gees wat van God kom. So weet ons wat God ons uit genade geskenk het. Dit verkondig ons ook, nie met geleerde woorde wat die menslike wysheid ons leer nie, maar met woorde wat die Gees ons leer. So verklaar ons geestelike dinge aan mense wat die Gees het. Die mens wat nie die Gees van God het nie, aanvaar nie die dinge van die Gees van God nie. Vir hom is dit onsin. Hy kan dit ook nie verstaan nie, omdat dit geestelik beoordeel moet word. Die mens wat die Gees van God het, kan die waarde van alle dinge beoordeel. Maar self kan hy deur geen mens beoordeel word nie. Daar staan geskrywe: wie ken die gees, wie ken die gedagtes van die Here? Wie sal hom raad gee? Maar ons het die Gees van Christus. Die Gees van Christus wat ons hele lewe verander het en ons in 'n posisie plaas van kennis wat die verborgde dinge van God is. Hy openbaar dit aan ons. Loop mooi.